Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op 'n maandagoggend, die begin van ons adventtyd, die oploop na Kersfees toe. Nou hierdie week in advent praat ons oor hoop, dat Christus se koms vir die wêreld hoop bring. Ek wil vir jou lees hier in Psalm 71 vers 4, 5 en 6. Hy sê: "My God, red my uit die mag van goddelose, uit kloue van mense wat wreed en onregverdig is, want U, Here, is my hoop. Here, van kleins af het ek op U vertrou. U is my hulp vanaf geboorte. Reeds voor geboorte het U vir my gesorg." So aan die einde van die jaar kan 'n ou nogal moeg word en net al hierdie ongeloof en twyfel van 'n harde jaar en deur baie stoeie, harde werk, baie uitdagings, en wanneer 'n mens so moeg word, dan moet jy herinner word, Christus is jou hoop. Hy sorg al vir jou van voorgeboorte af, sê hierdie skrifgedeelte. En hy kyk na jou en hy het jou tot nou toe nog nie in die steek gelaat nie en hy gaan jou ook nie in die steek laat nie. So, in hierdie tyd, die voorbereiding vir Kerstyd, wil jy nie jouself herinner dat Christus die hoop is, dat hy na jou sal kyk, dat hy vir jou sorg. Hierdie gedeelte is, hy beskerm my teen die klauwe van die goddelose. Wil jy nie bid vir jou beskerming en jou kinders en gesin se beskerming nie? Christus is die koms van hoop. Jy kan hom op hoop vir jou hele lewe, selfs voor jou geboorte. Kan jy op hom hoop vir sy beskerming, sy voorsiening, sy sorg in jou lewe. So wil jy in hierdie Kerstyd jou hart verruim en opgewonde raak en positief raak. Al is jy moeg teen die einde van die jaar, Christus is die hoop. Hy sorg vir jou, hy sal jou nie in die steek laat nie. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie beloftes, dat U ons sal beskerm teen die vyand, teen die goddelose, dat U nog altyd na ons kyk en U is nog altyd ons hoop en ons vertrou op U. U sorg vir ons, ons hele lewe, selfs voor ons geboorte, sorg U al vir ons. Dankie daarvoor, Here, ons hoop is op U. Dankie in Jesus naam. Amen.